Next up, bak en brou ons so 'n bietjie op UJ. Kom ons kyk hoe kreatief chefs in die kombuis kan raak met 'n MK logo. Wat maak jy? Ek is besig met om die MK logo te maak. Dit is boudoir biscuits en chocolate. Basically die logo gaan op die koek gaan. En ek wil eintlik chocolate opgesit het, maar ek het gedoog het gaan bietjie smelt because of die hitte. Toe kom ek op met die biscuit idee. Ek dink eerder wil jy met dit patent, net so dat jy weet, en dit verkoop aan MK. En nee, ek sal dit doen so. Okay, hoekom smelt ons die chocolate in die microgolf nie? Want dis wat ek sou doen. Ja, die ding is, met chocolate is 'n bestanddeel wat jy nie sommer mee moors nie. Die beste manier is maar, soos die Fransen sê, oor 'n bimery, of 'n dubbelkoker. En 'n spatula, en dan moet jy maar net stelselmatig laat smelt. En net om seker te maak, nik geen probleme weet, gebeur met die chocolate, dat het set of split of enig iets soos daai nie. Wat doen ons nou? Want het is nou nie meer rooi velvet cake, het is nou romerige velvet cake. Ja, en is definitief is die versiering. Het is basically butter, bietjie cream cheese, icing sugar. En het is basis een chocolate koek met rooi food coloring. Hoe ver denk jy van klaar? Want ja, wat nog weer? Basis is net die versiering sit in die fridge en bietjie, dat die icing sit. Dan gaan ek er nog een layer icing omzet. En basically dan sal ek hom versier. Hy lyk lekker net so, ek wil nie lelik wees, ek sal hom net so eet. Ja nee, ek kan hom definitief net so eet, maar het gaan eindelijk as hy gedekoreerd is, gaan hy baie mooier lyk en ga jy hom meer kan enjoy. Okay, wat is daai? Dit is basis chocolate, het kom op een sheet, die is cocoa butter, jy smeer jou chocolate oor, laat hy set en dan kom die cocoa butter van hom af. Nice. Okay, en dit gaan, okay, versier gaan vir dit. Die ouwens weet wat hulle doen. Ons was natuurlijk net daar om die koek te eet, om eerlijk te wees. Was jy reg vir die studenten? Ja nee, ek is reg vir hulle. Ek hoop hulle gaan het geniet. En ek denk hulle sal hom geniet. Dus ek denk hulle baie lekker koek. Ek weet nie dat hulle alles op eet, want ons sal ook daarvan heen. Ja nee, ek sal definitief jylle hou. Jy wil duidelijk van jou, jy wil ook van jou eigen velvet koek. Ja nee, ek wil hom definitief pro. Definitief pro. How is that? Beautiful! What would you call that cake? Yeah, malicious. Because my name's Vanessa. Oh, really? Exactly. Malicious. There we go. And how's that? Oh, it's delicious. You don't even question what's in there, right? It's delicious.